Geloof is die bewuswording van 'n persoon, want daardie persoon maak homself bekend en stel homself voor in wat hy van homself wil bekend maak. Ons het gesien dat geloof begin by Vader God. Dis hy wat alles verwesenlik en na vore laat kom deur 'n kreatiewe woord uit homself, gevolg deur 'n gesproke woord. Die gesproke woord was later van tyd gedokumenteer as 'n geskrewe woord. Die geskrewe woord is gedokumenteer as die wet, profete, psalms en ander geïnspireerde heilige geskrifte en het bekend geword en is steeds die Heilige Skrif. Die Heilige Skrifte is meer as die samestelling van die 66 kanonieke boeke deur die Rooms-Katolieke Kerk. So lees ons dan eeue later in die Heilige Skrif dat die woord het vlees geword, Jesus die Christus. In Openbaring lees ons van Jesus, die woord wat vlees geword het, dat hy die boek van die lewe is. Ook, Jesus is die Here en die Here is die Gees. Jesus Christus, die Here, is nie net die Geeswoord, maar ook die lewende woord. 2 Korintiërs 3 vers 17. Die Here is die Gees en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Johannes 6 vers 63. Dit is die Gees wat lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek, is gees en is lewe.